Die gesprek in die Withuis was 'n oomblik van waarheid gewees. Dit het gewys daar is slegte goed wat in Suid-Afrika gebeur. En hier gaan Julius Malema en hy sing "Kill the Boer, Kill the Farmer" op die internasionale verhoog. En dit wys vir die wêreld hier is iets groots fout. En dit gaan oor meer as net boere. Dit gaan oor meer as net plaasmoorde. Dit gaan oor 'n minderheidsgroep waarteen gediskrimineer word. En ons sien dit hier op 'n internasionale verhoog. Mens kon die ongemaklikheid daaroor in president Ramaphosa se lyfstaal gesien het. Voorheen was Afrikaners die muishond gewees. Hulle was die absolute oortreders gewees. En dan was daar slagoffers gewees. En dan moet hier beleidsrigtings geïmplementeer word om hierdie slagoffers teen die oortreders te beskerm. En skielik word dit nou omgekeer. Afrikaners is skielik nie meer net die oortreders nie. En daarin was 'n stuk bevryding ook vir ons gewees. Die politiek in Suid-Afrika gaan na die Withuisbesoek nooit weer dieselfde wees nie. Iets soos byvoorbeeld raswette wat gebaseer is daarop dat daar net oortreders is en net slagoffers is, se fondament is ook aangespreek deur die Withuisgesprek. Dat hier nog 'n groot stryd voorlê, harde gesprekke is waar, maar dat die verhouding in die politiek vir altyd verander het, is net so waar.